Daar is groot geveg aan die kant binne se Suid-Afrika se intelligensiedienste. Dit wringel alles om oud-president Jacob Zuma en die mense wat hy in hierdie belangrike poste aangestel het. Een van die vernaamdste onthullings in die ondersoekende joernalis Jacques Pauw se boek The President's Keepers, is die bestaan van 'n parallelle intelligensienetwerk. Hierdie netwerk is 'n afdeling binne die Staatsveiligheidsagentskap en word die principal agent network genoem. Pawetondelu, hierdie eenheid meer as 1,5 miljard transpandeer het aan se larisse heise en foerterye, dit sonder om hoegenaamd verantwoording vir die gebruik van belastingbetalers se geld te doen. Die man wat hierdie eenheid gestig het is die hoof van die staatsveiligheidsagentskap, Arthur Fraser, 'n onstrede karakter wat voorheen ook daarvan beskuldig is dat hy die sogenaamde spionasiebande aan oud-president Jacob Zuma verskaf het. Freyzer word tans deur die inspekteur-generaal van intelligensie, dokter Setlo Mamaru Dintwe, ondersoek. En hierdie week het Dintwe 'n bomlaat bars toe en 'n dringende hofaansoek gevra het vir beskerming teen Freyzer. Van Dintwe doen Freyzer alles moontlik om sy ondersoek te kneedel en selfs probeer om sy sekuriteitsklaring op te skort. Dintwe het ook gekla oor sy privaat veiligheid en het die hof gevra om in te tree en sy eie veiligheid te verseker. Dit is die intrace dat kas inspekteer generaal van intelligensie om seker te maak Suid-Afrika se spionasiediens tree volgens die wet op berig het en het hulder voorlopige verslag aanbeveel dat Freyser van hoogverraad aangekla word. Die skrywer Mariaan Tam het vandag in 'n meningstuk op Daily Maverick gesê, hierdie vech vir 'n deel van 'n groter prentjie. Sy sê Zuma se loyaliste probeer vir oulaas om onsself en ons eertydse politieke baas te beskerm geskeie onderrondleders en oppositiepartye stem saam dat Freyser eenvoudig nie in die belangrike pos kan aanbly nie.